Amen. Amen, lieve luisteraar. Ons kyk weer na die blye boodskap, die evangelie, die goeie nuus wat na ons toe gekom het in Jesus Christus. Toe Jesus Christus kom, toe kom doen hy 'n perfekte werk vir elke mens. En dit is so belangrik dat ons hierdie konsep goed verstaan. Hy noem dit in Romeine 12 vers 3, noem hy dit die vernuwing van die verstand, vers 2 en 3, noem hy dit die vernuwing van die verstand. En dit is so belangrik dat ons daarna kyk, want dit is in die eerste koms van Jesus Christus, wat alles gebeur het. Daar is nie nog iets wat moet gebeur vir die redding, verlossing en vir die tentoonstelling van die mens voor die troon van God nie. Daar is nie iets anders wat nog moet gebeur nie. Alles het in die eerste koms gebeur. So, as ons nie die eerste koms ontdek nie, wag ons nodeloos op die wederkoms. Dit is alles het in die eerste koms gebeur. Redding, verlossing, alles wat moes gebeur het, het in die eerste koms gebeur. Nou, ons gaan 'n bietjie kyk daarna, bietjie dieper inkyk en laat die skrifte ons lei in hierdie wonderlike realiteite. Ons kyk 'n bietjie na 2 Korintiërs 3 van vers 14 af en dan gee ons aandag aan die woord van God sodat ons nie nodeloos na skrifte kyk nie, maar dat ons toelaat dat die skrifte vir ons lei in die volle waarheid, want ons weet mos nou die skrif sê, ken die waarheid en die waarheid sal julle vry maak, en as die Seun julle vry gemaak het, sal julle waarlik vry wees. Nou, dit is so logies dat die Seun het gekom en hy het ons vry gemaak. Hy het ons vir tyd en ewigheid vrygemaak. Ons gedeelte is om te glo. Ons is regverdig verklaar deur Jesus Christus in die eerste koms en nou sê die skrif oor en oor. Romeine 1 vers 17, Galasiërs 3 vers 11 en 2 Korintiërs Hebreërs 10 vers 38 sê die regverdige sal nou deur die geloof lewe. Jy sal absoluut glo wat met jou gebeur het aan die kruis van Golgotha. Want die mens kon homself nie red nie, daar was geen moontlikheid nie. Hierdie groot God het gekom en hy het redding vervolmaak. Dit is so kostbaar as ons na hierdie heerlikhede kyk. So, kom ons kyk net na 2 Korintiërs 3, so van vers 14 af. Nou sê die skrif, maar hulle sinne is verhard, want tot vandag toe bly die lesing van die Ou Testament dieselfde sluier, sonder dat dit opgelig word. Die sluier wat net in Christus vernietig word. Sien die mens, deur die Ou Testament was die mens versluierd, want daar was nog nie 'n redding wat vir hom gekom het nie. Maar in Christus het daar die redding nou gekom. En as jy nou weer na die Ou Testament kyk, want die Ou Testament is nou iets van die verlede. As daar 'n Nuwe Testament is, verval die Ou Testament outomaties, want 'n testament is 'n nalatenskap van God. So, hier kom 'n Nuwe Testament, 'n nuwe voorwaarde, met nuwe voorwaardes, en nou moet ons nie versluierd wees deur die Ou Testament nie. Ons moet kyk na die Nuwe Testament, wat vir ons gebeur het in Christus Jesus. Nou sê hy in vers 15, hy sê, ja, tot vandag toe, wanneer Moses gelees word, lê daar 'n sluier oor hulle hart. Jy sê, jy sal nie verstaan as jy nog
na die bediening van Moses en die Ou Testament kyk nie. Jy moet kyk na die nuwe bediening wat in Christus Jesus gekom het. Hy sê, maar wanneer hulle tot die Here bekeer, word daar die sluier weggeneem. Die oomblik wat jy sien, wat Christus vir jou gedoen het, word daar die sluier verwyder en begin jy die heerlikheid aanskou wat vir jou gekom het in Christus Jesus. Hy sê in vers 17, die Here is die Gees, dit wat vir jou in die Gees gebeur het, in Jesus Christus, die Here is die Gees, en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Daar is geen ander vryheid wat vir jou gekom het, behalwe dit wat in Jesus Christus gebeur het nie. Dis daarom wat die skrif oor en oor sê, ken die waarheid, en die waarheid sal jou vry maak. Dis Johannes 8 vers 32, vers 36 sê, en as die Seun jou vry gemaak het, sal jy waarlik vry wees, en dit is daar die vryheid wat ek in u moet ontdek, en dit is so 'n groot werklikheid, dat ons dieper en dieper in die skrifte kan delf, en kan sien wat hierdie groot God vir ons gedoen het, in die eerste koms van Jesus Christus. Ek wil dit weer herhaal, as ons nie die eerste koms ontdek nie, wag ons nodeloos vir die tweede koms, want uit jouself is daar geen redding, uit jouself is daar geen verbetering, op dit wat Christus gedoen het aan die kruis van Golgotha nie. Aan die kruis van Golgotha het 'n volmaaktheid vir jou gekom, en dit is daar die heerlikheid wat jy moet aanvaar, sodat jy dit kan ervaar. Geloof is net om te aanvaar. As jy nie aanvaar wat Christus vir jou gedoen het nie, sal jy dit nooit ervaar nie, want uit jouself is daar geen moontlikheid van enige bydra tot dit wat God in Christus Jesus vir ons gedoen het nie. Nou sê hy in vers 18, hy sê, en terwyl ons almal met ons sluierde gesig, soos in spieël na die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander, van heerlikheid na heerlikheid. As jy wegbeweeg van die heerlikheid van die Ou Testament, en jy kyk na die heerlikheid wat vir jou gekom het in die Nuwe Testament, daar is geen vergelyking nie. In die Nuwe Testament het die alles oortreffende heerlikheid vir jou plaasgevind. En dit word absoluut die getuienis van God. Dit is wat God van kom getuig het en sal ontdek dit wat vir ons plaasgevind het. Nie dit wat ons moet doen nie, dit wat vir ons plaasgevind het aan die kruis van Golgotha. Dit is so belangrik dat ons dan na die getuienis van Jesus Christus kyk en absoluut inkyk en sien wat getuig Jesus Christus. So kom ons kyk net 'n bietjie na 1 Johannes 5. God se getuienis aangaande sy Seun. Jy sien dit, dit is so belangrik dat ons nie op ons eie initiatief staat maak nie, maar dat ons absoluut inkyk na God se getuienis, dit wat God getuig in verband met dit wat in die eerste koms gebeur het. Jy sien, as jy nie die mense getuienis wil glo nie, glo dan God se getuienis. Hoor wat sê hy in vers 9 van 1 Johannes 5. Hy sê, as ons die getuienis van mense aanneem, die getuienis van God is baie groter, omdat dit die getuienis van God is, wat hy aangaande sy Seun getuig het. God het 'n getuienis omtrent sy Seun vir ons gebring. En luister nou net wat daar die getuienis, en dis nou God wat getuig omtrent daar die eerste koms van sy Seun Jesus Christus.
Hy sê, wie in die Seun glo, het die getuienis in homself. Hy wat God nie glo nie, het hom tot een leenaar gemaak, omdat hy die getuienis nie geglo het, wat God aangaande sy Seun getuig het nie. Jy sien, as jy nie glo wat in die eerste koms gebeur het nie, dan is jy absoluut verlore. Daar is nie een moontlikheid van enige werkelijkheid wat na jou toe kan kom, as jy nie glo dit wat in die eerste koms gebeur het nie. Nou sê vers 11, en dit is die getuienis van God, dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy Seun. Jy sien die volle lewe, die volheid van dit wat jy moes ontvang, het jy ontvang in die eerste koms van Jesus Christus. So, Kolossense 2 vers 9 en 10, ek haal vry aan, lei byvoorbeeld so, hy sê, in Christus woon die volheid van die Godheid lichamelik. En vers 10 sê, en julle is nou compleet in hom, en daar is nie een groter, meer volmaakte redding, verlossing, bekrachtiging, wat gebeur het, behalwe dit, wat aan die kruis van Golgotha, die eerste komst van Christus, gebeur het nie. So dit is daar die realiteit, wat vir elke een van ons, een groot werkelijkheid moet word. En ons weet nou, ons lees nou die getuienis van God. Nou sê hy in die 12de vers, hy wat die Seun het, jy sien nie iets anders nie, hy wat die Seun het, het die lewe, hy wat die Seun nie het nie, het nie die lewe nie, want die lewe is net in Jesus Christus. Jesus Christus het aan die kruis van Golgotha sy eie lewe aan ons geskenk, hy het ons lewe weggeneem aan die kruis van Golgotha en vir ons 'n nuwe lewe geskenk. Die absolute volmaaktheid wat in hom was voordat hy gekom het na die aarde toe. Daar die volmaaktheid het hy weer aan ons geskenk, sodat ons nou in die volle heerlikheid van Jesus Christus kan staan en weet dat groter is hy, 1 Johannes 4 vers 4, die groter is hy wat in ons is as dit wat in die wereld is, wat die wereld ook al van jou mag sê, dit het draag geen waarde nie, maar hier die getuienis wat God omtrent sy Seun het, dit is dit wat vir jou al die heerlikheid gebring het. Nou, dit word baie, baie radikaal as ons, ek glo nie ons sal by alles uitkom nie, maar as ons kyk na die werklikhede wat aan die kruis gebeur het, en ons sien hoe groot het werkelijk is, dat jy basis weinig van God kan vra, want in Christus het hy jou geantwoord. Luister net 'n bietjie na 2 Korintiërs 6 vers 1. En dit is die bediening waarin ons nou staan. Baie mense kan nie hierdie bediening van die vryspraak of die genadeboodskap verstaan nie. Hulle kan dit net nie begryp nie. Maar luister net, hoe stel die skrifte dit? Hy sê, want hy sê, excuse toch, hy gaan van vers 1 af lees. Hy sê, en as medewerkers vermaan ons julle ook, dat julle die genade van God nie te vergeefs mag ontvang nie. Jy sien, jy moet inkyk en sien wat behels hierdie genade wat vir jou gekom het in Christus Jesus. Want hoor wat sê hy. Hy sê, want hy sê, in die tyd van welbehaag het ek jou verhoor en in die dag van heil het ek jou gehelp. Kyk, nou is die tyd van welbehaag. Kyk, nou is die dag van heil. So die beantwoording van enige gebed wat jy deesdae kan luister na, het 2000 jaar gelede gebeur.
In Christus is gebede verander. Jy kan bijvoorbeeld kyk na die Onse Vader, die gebed wat so baie nog vir kinders geleer word. En dan kyk jy aan die kruis, is daar die hele gebed beantwoord. Jy kyk na eerste, na Johannes 17, waar Christus gebid het, Vader, maak hulle een, soos wat ons een is. En God beantwoord daar die gebed aan die kruis, want 2 Korintiërs 5 vers 15 sê, omdat een vir almal gesterf het, het almal nou gesterf, want hy het namens ons gesterf, hy het namens ons sonde op hom geneem, namens ons gesterf, namens op ons opgestaan, en aan ons sy nieuwe lewe geskenk. Een geskenk van God, sy lewe geskenk, en sy lewe is dit wat nou in ons is. So, daar is so baie van die werklikhede wat ons moet nugter na kyk, soos omtrent alle godsdienste is gebou op 1 Johannes 1 vers 9, as jy jou sonde bely. Watter sonde sal jy bely, as Jesus Christus die sonde weggeneem het. Jy sien, en mense verstaan nie, dat 1 Johannes 1 vers 9 praat absoluut net van atheïste, mense wat nooit Christus geken het of wou erken nie. Maar as jy net verder lees na 1 Johannes 3 vers 9, dan sien jy dat wanneer daar die lewe in jou is, 1 Johannes 3 vers 9, sê, as Jesus Christus in jou lewe is, dan kan jy nie sondig nie. Daar is nie 'n moontlikheid nie, want hoor dit, waarom kan jy nie sondig nie? Ek lees vir u net gauw uit Efesiërs 1 vers 13. Hy sê, en wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding, jy sien, daar die evangelie wat aan die eerste koms, in die eerste koms van Christus gebeur het, die blye boodskap, dat Christus jou lewe weggeneem het aan die kruis van Golgotha, dat jy saam met Christus gesterf het en hy jou nou 'n nuwe lewe gegee het. Daar die evangelie, hy sê daar die woord, terwyl jy daar die woord van die waarheid gehoor, die evangelie van jou redding gehoor het, en wie nadat julle dit ook geglo het, julle verseël is met die Heilige Gees van belofte. Jou gees, as jy Jesus Christus in jou gees aanneem, want God is gees, dan word jou gees verseël met die Heilige Gees van belofte. En geen sonde kan ooit weer in daardie gees inkom nie. Jou vlees sal nog foute maak, maar jou gees is verseël vir tyd en ewigheid. Dit is so belangrik, dat jy die volmaaktheid kan sien, wat vir jou gekom het in Christus Jesus. Dit word oor en oor op baie maniere beskryf. As jy bijvoorbeeld kyk in Hebreërs 10, en ek weet ons het dit al baie oorgebring, maar ons kan nie genoeg daarna kyk nie, want dit is die enigste werklikheid waar volgens die mens in sy volmaaktheid kan staan, want dit het net gebeur in die eerste koms van Christus. In die eerste koms van Christus het God jou in 'n volmaaktheid ingebring. Luister net na Hebreërs 10 vers 10. Ek gaan vers 9 en 10 lees. Hy sê, en hy het daarna gesê, kyk, ek kom, dit is nou Jesus wat kom, die eerste koms van Christus, kyk, ek kom om u wil te doen, o God. Hy neem die eerste weg om die tweede in te stel. Nou sê vers 10, luister nou, is baie, baie duidelik. Hy sê, deur hierdie wil is ons geheilig, deur die offer van die liggaam van Jesus Christus,
net eenmaal, deur hier die wil van God, daar die wil dat sy seun in ons plek kom sterf het. Deur daar die wil is ons nou geheilig eens en vir altyd. En as jy dit nie glo nie, dan kan ons die 14e vers lees. Luister net wat sê die 14e vers. Hy sê, want deur hierdie een offer wat God gebring het. Nou, dit is baie, baie radikaal. Want in die tyd toe Christus geoffer is aan die kruis van Golgotha, toe het daar baie dinge gebeur onder die Joodse volk. Hulle was nog besig om lammers te bring en beeste te bring, bokke te bring, om te offer vir hulle sonde. Maar hier gebeur 'n baie radikale ding, wat hulle, en wat die mens blykbaar tot vandag toe nog nie mooi verstaan nie. Hier kom hierdie groot God van die hemel, en hy bring sy lam, hy bring sy offer, om te kom offer namens die mens. En nou sê hy, deur hierdie een offer, vers 14, wat God gebring het, het hy vir altyd vervolmaak. Nie tydelik nie. Deur hierdie een offer het hy vir altyd vervolmaak. Die wat hy deur sy eie wil, vers 10, geheilig het. Kan jy sien hoe groot hierdie heerlikheid is? En dit word oor en oor en oor deur die skrifte bevestig. Luister net na Kolossense 1 vers 21 en 22. Stel dit op 'n ander manier, maar baie baie duidelik. Hy sê ook julle wat voor vervreemd was en vyhande gesind deur die bose werke, het hy nou versoen aan daardie, in daardie eerste koms van Jesus Christus, het hy die mens nou versoen. Daar's nie 'n ander versoening wat kan kom nie. Dit was die offer wat God gebring het, die enigste versoening. Luister, waarom het hy dit gedoen? Hy sê hy het dit gedoen in die liggaam van sy vlees, deur die dood, om julle heilig en sonder gebrek en onberispelik voor hom te stel. Waar kan jy 'n duideliker evangelie kry? Waar kan jy 'n groter blydskap bekom as hierdie, dat hierdie groot God gekom het om jou heilig in daardie laaste dag voor hom te stel, deur sy te doen, deur dit wat hy bereik het aan die kruis van Golgotha. As daar die eerste koms van Christus nie 'n sukses was nie, dan was die wêreld verlore. Want 1 Johannes 2 vers 2 sê hy het nie net vir ons sonde gesterf nie, maar ook vir die sonde van die hele wêreld. Sonde vergifnis is 'n afgehandelde saak. En nou bly daar net een werklikheid oor, en dit is dat die mens dit moet aanvaar, sodat hy dit kan ervaar. Geloof is om te aanvaar, sodat jy dit kan ervaar. So, dit is die blye boodskap, dit is die werksverrigting van God, wat ons absoluut moet aanneem, en om absoluut moet verheerlik vir tyd en ewigheid, vir dit wat hy vir ons kom doen het aan die kruis van Golgotha. Dan kan ons met blydskap na die tweede koms uitkyk. Hoor wat sê Kolossense 3 vers 4. Hy sê, wanneer Christus, wat ons lewe is, dan verskyn, sal ons saam met hom geopenbaar word. Wat 'n heerlikheid! Aanvaar gerus die vryheid en beleef dit in die eie lewe. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved